Afriforum het die afgelope 4 jaar begin werk aan veiligheidsstrukture reg oor Suid-Afrika. Ons het die nood daarin gesien om veiligheidsstrukture te begin skep, omrede soveel Suid-Afrikaners op hulle eie hoopie of in hulle eie klein area wil sit en nie noodwendig so betrokke raak nie, of nie nou altyd weet waarom betrokke te raak nie. Ons het dus besluit om buurtwagte te begin stig. Nou dis eenvoudig dat buurtwagte en plaaswagte gewone bewese konsepte is wat werklik goed kan werk reg oor die land om misdaad te bekamp. Die vraag wat ons begin vra het is, hoe kan ons spesifiek kyk na geweldsmisdaad, want soveel van die misdaad kom 'n mens agter en ek kan dit vir baie mense vra en hulle sal vir my sê, maar dit is eintlik georganiseer. Daar is baie misdaad wat nie noodwendig opportunisties is nie. So ons moes 'n manier vind om 'n groter netwerk te begin skep van meer strukture, meer buurtwagte, privaat sekuriteitsfirmas en nog belangriker, die polisie, die Suid-Afrikaanse polisiediens en enige ander wetstoepassingsinstansie, om so te kyk hoe ons misdaad gesamentlik kan bekamp. Hoe kan ons inligting met mekaar deel en hoe kan ons kyk dat die gewone ou in die publiek nie noodwendig die grootste risiko dra om betrokke te raak by 'n struktuur nie. So ons het 'n paar voordele gaan ontwerp vir ons lede om vir hulle te sê, hierdie is hoekom Afriforum 'n goeie manier of een van die goeie metodes is om buurtwagte of plaaswagte te vestig. Een van die eerste goed wat ons na gekyk het is 'n mate van risikodekking vir ons patrolleerders. Nou, dis eenvoudig so dat as jy in sekere gevalle iets sou oorkom as daar, sê nou maar, 'n patrollie plaasgevind het, of jy is dalk selfs noodlottig beseer, wat word van jou gesin of van jouself as jy beseer is en dit oorleef, en wat se tipe bystand gaan jy kry van die instansie waarby jy betrokke is? Nou ons moes kyk na hierdie voordele wat ons gaan ontwerp het waaroor baie meer inligting is. Ons het ook gaan kyk na voertuignasporing. Op watse manier kan ons goedkoper voertuignasporing vir ons lede gee wat hulle kan gebruik nie net om in hulle eie beheerkamers voertuie of kliënte te kan monitor in 'n gebied nie, maar ook natuurlik om hulle self te kan beskerm en hulle gemeenskap nog meer te betrek by die geveg teen misdaad. Dis 'n feit dat daar waar ons meer tegnologie intrek by gemeenskapsinisiatiewe, kan ons duidelik sien dat misdaad begin afneem, want die gemeenskap het eenvoudig net die oorhand en natuurlik die samewerking met die polisie en met privaat sekuriteitsfirmas maak dit net soveel makliker om misdaad te bekamp. As ons nog 'n bietjie verder gaan, sal baie mense vir ons vra, maar wat as ek iets sou doen soos om iemand te arresteer, wat se tipe bystand gaan ek kry by die instansie waar ek betrokke is? Nou by Afriforum het ons spesifieke regsbystand vir ons gemeenskapspatrolleerders gekry om seker te maak dat as daar iets sou gebeur en ons patrolleerder het binne die wetlike raamwerk opgetree, dat ons hom of haar kan begin bystaan. So ons wil mense aanmoedig om meer uit te vind oor hierdie voordele wat ons het. Julle sal sien in die pakkies wat vir julle uitgedeel word vandag by die beraad, sal julle sien dat daar inligting is oor al die voordele wat Afriforum buurtwag bied. Van toerusting, die takstruktuur wat baie kan help met die finansiering van toerusting, beheerkamers, ons nasionale beheerkamer, nasionale radionetwerke om by betrokke te raak en al hierdie goed saam vestig vir ons 'n netwerk om nie net onrus in die land beter te bestuur of te bekamp nie, maar ook natuurlik om seker te maak dat ons mense as Suid-Afrikaners met mekaar kan kommunikeer en makliker meer mense te kan beveilig.